God praat meer as wat ons dink. Ons luister net nie altyd nie. Galasiërs 5 vers 16, hierdie bekende gedeelte sê die volgende, hy sê ek sê dan, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeertes van die sondige natuur uitvoer nie. Ander vertaling sê, laat die Heilige Gees jou lei in hoe jy leef en jy sal nie deur jou ou gewoontes beheer word nie. Ons dink soms God se leiding is net vir groot besluite, wie om te trou, watter werk om te vat, watter besigheid om te begin of waarheen om te gaan of te trek of wat ook al. Maar die Heilige Gees praat meestal in die klein oomblikke met ons, elke dag, elke oomblik. In 'n gedagte, daai gevoel om iemand te bel of iemand 'n WhatsApp te stuur, daai sagte waarskuwing van moenie dit nou doen nie, moenie bel nie, moenie reageer nie. Of daai geleentheid om vir iemand wat jy dalk nie eens ken nie, net te wys jy gee om of liefde te wys. Die Bybel sê wandel deur die Gees. Wandel is 'n stap, dis nie 'n sprint nie, dis 'n dag vir dag ding. En dag vir dag wil die Gees van die Here met my en jou praat. En praat hy met ons, dink ek nie ons luister altyd genoeg nie. Geestelike honger beteken jy reageer vinnig wanneer God daai fluistering in jou oor het wat sê doen dit, los dit, gaan sê jammer of gaan help iemand. En ek het ook al agtergekom hoe meer ons luister, hoe duideliker raak sy stem. Vra vandag vir die Heilige Gees om jou te lei in 'n fluistering. Stel jou ore oop, maak jou hart oop, luister vir sy fluistering en doen vandag wat hy vir jou sê.